Goeiedag maats, weer eens u in my geleentheid en besondere voorreg, saam rondom die woord van die Here. Nog 'n tamelike die mekaar oggend gehad, u sal sien, is nou al oor 3, wat ek nou eers die boodskap hier opneem, maar ons is daarom deur die moeilike oggend, en nou is dit ons geleentheid so 'n bietjie stil te word, rondom die woord van die Here. Kom ons bid net saam. Hemelvader, baie, baie dankie dat u in die Bybel beloof, dat u ons nooit sal begewe, en nooit verlaat nie. Somtyds is dinge lekker kalm en bietjie rustiger. Ander dae kom daar moeilike tye wat alles net verkeerd gaan en te vinnig gaan. Maar baie dankie dat ons ter alle tye by u kan skuil, aan die voete van Jesus, vergifnis en rus kan vind, maar ook kan opkyk, want ons hulp en ons krag kom van ons Hemelse Vader. Here, kom seën u kosbare woord aan elke hart in Jesus se naam. Amen. Nou vriende, hier in 2 Samuel 16, baie interessante skrifgedeelte. Dawid is nou koning, hy het nou sonde gedoen, en nou moet hy vlug. Maar nou, in sy swak oomblik, kom die duiwel op 'n besondere manier om Dawid af te takel. Les. Dit gebeur baie keer, wanneer jy moeg en siek is, dan kom die duiwel met al sy dinge op jou neer. En jy en jou man het 'n woord gehad, en dit voel vir jou of jou hele wêreld in mekaar tuimel. Jy en die kinders het 'n bietjie haks gewees, of jy en iemand in die familie, by die werk, of by die kerk, net so 'n bietjie haks gewees, en nou voel jy jou hele lewe in mekaar getuimel. Al die tyd, net een dingetjie wat verkeerd gegaan het. Nou dink jy, alles is. Ons as mens is ongelukkig, maar so. Jy leef in 'n geluk in 'n paradys omstandighede, en dan gebeur dan net ietsie, dan gooi dit jou omver. Nou wil ek jy moet oplet wat gebeur met Dawid, hier in 2 Samuel hoofstuk 16. Hy is op die vlug, en almal moet nou kante kies vir Dawid, of teen Dawid. Maar nou kyk wat gebeur in vers 6. En Dawid en al sy dienaars van die koning met klippe gegooi. Dit is nou Simei. In vers 5 het hierdie man met die naam van Simei, het hy nou gekom en het Dawid en die manne met klippe gegooi. Luister, en vers 7, en dit het Simei gesê, terwyl hy vloek, het hy Dawid afgekraap. Nou hier is Dawid, hy het misluk, hy is koning. Nou die lesie vir my daarin is, dit maak ek hoe goed u en ek gered is nie. Jy kan die dierbaarste kind van die Here wees. Jy kan streef in heiligmaking na vrede en alles, maar dan doen jy ietsie verkeerd, en dan kom die duiwel. Dan val hy, sak hy weer toe. Nou hier is Dawid, hy is eina, hy is seer, hy is baie eina. En nou kom hierdie man met die naam van Simei, nou ek spreek maar sy naam so uit, en hy gooi hulle met klippe. Nou ek gaan een Sondag in die kerk preek oor hierdie teksvers, dan wil ek praat oor Satan se klippe. Maar nou net vir ons studie, kom ons kyk na die klippe. Nou gooi die Simei, dis so 'n tipe van die duiwel, vir Dawid met die klip van vrees, angs. Sien jy? Dinge is nou verkeerd. Dinge sal nooit weer regkom nie. Dit maak nie saak hoe hard jy probeer nie. Hy maak jou moedeloos, hy maak jou te neergedruk, hy maak jou baie sensitief vir al hierdie dinge, en al wat jy sien is hierdie klippe wat reën. Nou wat doen die mens met klippe wat die duiwel gooi? Partykeer gooi die mense hier met klippe. Nou het ek hier neergeskrywe van hierdie klippe, dit is 'n skuldgevoel. Weet, baie keer, dan doen jy nou ietsie verkeerd, jy en jou man is haks, of jy en die kinders, dan jy 'n skuldgevoel. Is ek nou werklik gered? Is ek 'n kind van die Here? Want ek moet nie so optree nie. Maar jy het nou verkeerd opgetree. Dawid het verkeerd opgetree. Maar hy bly koning. God vat nie sy koningskap weg nie. Hy word vervolg deur sy eie kind. Maar God vat nie die koningskap weg nie. Sien jy, jou posisie in die Here Jesus is verkeerd. Jy kan flop, jy kan foute maak. En nou kan die mense klippe na jou gooi. Die duiwel kan klippe na jou gooi. Jy kan 'n skuldgevoel ontwikkel. Luister mooi. Vrees en angs en benoudheid, en ek is 'n mislukking. Vanmôre so 'n gesprek met 'n dame gehad wat dink daaraan dat sy haar lewe moet neem. Iets het verkeerd gegaan in haar lewe. Nou voel dit vir jou of jou hele paradys uitmekaar is. Al die tyd is net een dingetjie. En weet jy, moenie sleg voel nie, ons is mens. Maar kom ons kyk, wat het Stefanus gedoen? In Handelinge 7 gebeur dieselfde met hom. Hy word met klippe gegooi. En nou trek die klippe hom, maar in vers 60,
terwyl hy sterwe van die klippe, sê hy, Vader, reken hierdie sonde hulle nie toe nie. Hy het hom net afskrik deur die klippe nie, want toe die klippe dreun op hom, toe kyk hy op en hy sien die hemel geopen in vers 55 en hy sien weer Jesus staan aan die regterhand van die Vader. So vriend, wat doen jy as jy kyk op na Jesus toe? Dit maak die houe wat die klippe jou tref en seer maak bietjie makliker, want jy konsentreer op Jesus. Maar nou, onthou net, Dawid is koning hoor, maar hy word nie gespaar hierdie klippe nie, en jy moet nie skrik as die klippe kom nie. Ons leef in lockdown, die klippe kom, die skuld kom, die skuldbriewe, die kinders kom van die skool af, hulle het geld nodig, en nou is daar weer ander reëls, die kerk kom en hy het ander reëls, want hy is ook onderworpe aan die verandering van dinge. Sien, niks is amper normaal nou nie met ons nie. Die normaal is, jy gaan met klippe gegooi word, jy gaan onseënie word, en nou moet jy kalm bly. Maar nou is hier 'n ander ding. Reeds in vers 1 en 2 kom daar iemand met die naam van Siba. En hy het, luister mooi, hy het in vers 1 het 'n paar esels, 200 brode, 100 rosynkoeke en 100 somervrugte en 'n sak wyn. Hy bring 4 dinge vir Dawid. Dawid is in 'n krisis, maar hy is so blind. Hy sien nie die hulp wat God vir hom gee nie. Luister wat vra hy vir Siba. Wat wil jy hiermee maak? Dis kos vir hom, hy vlug. Daar is nie 'n normale aan tafel eet soos in die paleis nie. En God stuur vir hom hulp. God stuur vir hom 'n uitkoms. 200 brode. Prys die Here. 100 so rosynkoeke, 100 somervrugte en 'n sak wyn. Wyn staan vir blydskap hoor. Hy vra, wat wil jy hiermee maak? Siba sê die esels is vir u, vir die huis van die koning, om op daar te ry. Die Here bring 'n uitkoms. En dan hierdie heerlike rosynkoeke, my mond water somme. En nou nie vir die wyn nie, want ek is nie 'n drinker nie, maar hierdie wyn staan vir blydskap. En weet jy, Dawid sien dit nie raak nie. Wat wil jy hiermee doen? En ons moet oppas vir geestelike blindheid. Want wanneer jy in 'n krisis is, wanneer jy in moeilike omstandighede is, dan sien jy nie meer die grootheid van God raak nie. Stefanus het sy oë opgeslaan. Hy sien die hemel geopen en Jesus aan die regterkant staan. En ek is seker Jesus het hom gewys. Hou aan my kind, byt vas. En Jesus het hom kom haal en hy's na die heerlikheid toe. God het hom ook nie die klippe gespaar nie. En dit ook vir Dawid. Maar nou gebeur daar iets anders in vers 14. Moeg het die koning en al sy mense wat by hom was, by die Jordaan aangekom en daar asem geskep. Weet jy, God gee vir jou die Jordaan. Die Jordaan staan vir die geseënde, die stroom van God, die liefde van God, die omgee. En hier kom Dawid en sy manne. Hy's moeg. Hy het nie eers die lekker kos raak gesien wat Siba vir hom bring, die uitkoms van die Here nie. En nou die klippe, maar hy kom by die Jordaan. En daar skep hy bietjie asem. My gebed is dat jy ook moet asem skep. Vir u wat nou aanhoudend deur klippe gegooi word. U wat nou aanhoudend eensaam is. U wat nou aanhoudend sukkel en dinge kom net nie reg nie. Is nou nie al 'n maand nie, is nie al 3 maande nie, is nou al 'n lang tydperk wat hierdie dinge net nie reg kom nie. Jy hoop vir beterskap, op 'n dag lyk dit of die son wil deurbreek, maar dit kom nie. My gedagte is, luister mooi, skep asem. Raak net bietjie stil. Sê vir die Here, jy kan nie meer veg nie. Jy gee oor aan hom, dat hy die oorlog verder sal voer. Ek lees in een of ander boek, een of ander tyd, van 'n plaasjappie soos ek, wat daar op die plaas kom, en nou gaan hy saam met die boer uit, om na die skape, die bokke te kyk. Ek weet nie of dit skape of bokke was nie, maar hy sien hoe dat die boer met die skape werk. Hy hoor julle afsonder, die wat nie lekker lyk nie, wat nie so mooi is nie, die wat geskeer moet word, of wat hulp nodig het. Maar nou ry hulle met sy bakkie. Nou kom hulle daar by 'n ou ram, wat swaar loop, die heupe is al bietjie amper soos myne sien. En die boer stop, en weet jy wat doen hy? Hy tel die ram op, en hy sit hom op die bakkie, en hy ry verder met hom. En die dopsjappie soos ek, wat nog nie die skape en goeders ken nie, hy sien wat die boer gedoen het. En die Here sê vir hom, sien jy, wanneer jy moeg en uitgeput is, sal ek jou ook optel, op my bakkie sit,
op die esel. Dis hoekom Siba die esel gestuur het, dat die koning iets in hom op te ry, hy hoef nie te loop nie, of sy vrou, sy kinders, en hy sien dit nie raak nie. So kom God, en hy sê dan ook in Jesaja 40 vers 29, dat die wat op hom wag, sal nuwe krag ontvang. En miskien is jy, soos hierdie ou ram, jou jippe is moeg, jy kan nie meer veg nie, jy het nie eers meer lus om te bid nie, so die ongeloof, die vrees, die klippe wat gedurig op jou gegooi word, jou nou al moeg gemaak. Onthou net, God staan een kant, en hy hou alles dop, maar hy vat nie die koningskap weg van Dawid nie. Dawid, jy het misluk, Dawid, jy het teleurgestel, en jy verdien nie die klippe, maar onthou net, God het jou nie verlaat nie. Net in die volgende hoofstuk is alles verby, die klippe gooi het opgehou, en weet jy wat het gebeur? Toe Salomo koning word, toe het hy Simei se kop laat afkap, omdat daar 'n rede was. Dawid het vir hom gesê, hoor jy, my kind, jy vat die koningskap op, ek het niks aan Simei gedoen nie, maar jy, watch hom, en dan doen jy wat nodig is. En dit het toe jare later gebeur. So werk God geduldig, en dinge loop aan, maar op 'n dag sal God geregtig wees. So wat is die lesie? Jy's moeg, skep 'n bietjie asem. En daar is klippe, ek stry nie teen die klippe nie, mislukkings te neergedruk, jy voel maar net, jy is nie meer, los die gevoel en vertrou op God. God seën vir u, en as jy 'n moeilike tydjie deurgaan waar die klippe jou tref, wees maar net kalm, God gaan jou deurdra. Sterkte hoor. Hemelvader, ek wil vir elkeen van my maats bid. Partykeers gaan ek ook 'n seisoen deur, wat ouens, mense my met klippe gooi, of my omstandighede, Here, maak my 'n skuldgevoel, of ek is moedeloos, maar Here, dankie, dat daar kom dan 'n ander seisoen, waar die klipgooi verby is. Seën elkeen van my maats, onderneem vir elkeen, hulle wat eensaam is, hulle wat alleen is, hulle wat nie 'n dierbare het naby hulle, om saam die stryd te stry nie, miskien 'n vrou, wat nie meer 'n man het nie, of andersom, Here, wees u vir hulle die man, wees u vir hulle die vrou, en dra vir hulle deur. Seën elkeen, in Jesus se wonderlike naam. Amen. Sterkte vir u ook.